Die Heilige Gees stel ons in staat om disippels te wees. Dinsdag 2 Maart 2021. Wanneer ons sê dat ons in die Heilige Gees glo, bely ons dat daar 'n baie noue verhouding tussen ons en die Heilige Gees is. Hy is immers in ons. Van God die Vader kan ons soos Romeine 8:31 sê, God is vir ons. Van die Seun weet ons volgens Matteus 1:23 dat God met ons is. Van die Heilige Gees kan ons nou byvoeg. God is in ons. Dit is 'n oorweldigende gedagte dat God deur sy Gees sy woonplek in ons as mense maak. Dit beteken nie dat net iets van God in ons is nie. Dit is ook nie net iets goddeliks in ons wat God geskep het nie. Dit is God self wat deur sy Gees in ons is. Hoe omvangryk is dit dan nie as ons die geloofsartikel ek glo in die Heilige Gees bely nie? Dit is natuurlik baie moeilik vir ons om te verstaan wat hierdie inwoning van die Heilige Gees alles behels. Wat ons in aanmerking moet neem in ons poging om te verstaan wat dit behels, is dat die Bybel die onbeskryflikheid van God se wese, maar altyd in ontoereikende mensetaal en beelde moet probeer uitdruk. Miskien moet ons in elk geval nie in fysieke terme dink as Efesiërs 3 vers 17 praat van Christus wat in ons harte moet woon nie. Dis 'n geloofsaak. Wat ons wel weet is dat hierdie inwoning van die Gees tot ons heil is, dat dit ons troos en dat ons weet dat die Gees op reis is met ons, naby ons is en aan die werk is in ons. Dit sê vir ons dat ons so belangrik is vir God, dat hy van ons sy woonplek maak. 1 Korintiërs 6 15, 19 en 20 stel dit soos volg. Weet julle nie dat julle liggaam deel is van Christus nie? Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggaam verheerlik. Hierdie verse laat my dink aan die eerste Sondag van die Heidelbergse katechismus, waar daar gesê word dat ons met liggaam en siel aan ons getroue verlosser Jesus Christus behoort. Ons liggaam is vir God belangrik. Hy woon deur sy Gees in ons. Wat 'n troos en aansporing. Al ons skuldgevoelens en minderwaardigheidskomplekse word deur hierdie geloofswaarheid uitgedaag. God staan nie weg van ons omdat ons skuldig voel nie. En nog minder onttrek hy hom omdat ons minder van onsself dink. Hy tree toe. Hy kom nader. Hy raak betrokke by ons. Ja, ons sou kon sê, hy trek selfs by ons in. Ons gebed, dankie Here, dat U in ons woon en dat ons met liggaam en siel aan U behoort. Amen.